Baie welkom, graad 9. By hierdie video gaan ons bietjie kyk na hoe om produkte van twee terme te bepaal. Nou, 'n ander woord vir twee terme is ook binome. So as jy hoor van binome en twee terme, is ons hier besig met dieselfde ding. Reg, so ek hou daarvan om net gou vinnig eers te kyk na hoe ons in graad 8 produkte bepaal het. En in graad 8 sal jy onthou, as ons gewerk het met algebraïese uitdrukkings en ons moet die produk hiervan bepaal, dan staan hier 2 maal x min 4. Nou, wat jy gedoen het in graad 8, is om dan 2 afsonderlik met x en met min 4 te gaan maal. En jy het dan gesê 2 maal x gee vir my 2x en 2 maal min 4 gee vir my min 8. Reg, dit was redelik eenvoudig. As daar 'n term voor 'n hakkie staan, word daai termwaarde ingemaal met elke term in die binnekant van die hakkie. In graad 8 het ons ook gekyk na 'n voorbeeld soos nommer 2. Hier het ons twee terme wat gemaal word met twee terme. Maar in graad 8 het jy geweet dat gelyksoortige terme van mekaar afgetrek kan word of opgetel kan word. So in hierdie geval is 3x min 4x mos dan nou min x. Reg, so ek sou die antwoord kon bepaal van wat in hierdie eerste hakkie staan. Dit sou wees min x. En min x moet dan gemaal word met 3x kwadraat min 1. Reg, so gelyksoortige terme het ons opgetel en afgetrek in graad 8. En nou het jy nie eintlik twee binome wat jy met mekaar maal nie, omdat jy die antwoord kon bepaal in die eerste hakkie, het jy eintlik een term, 'n min x, wat gemaal moet word met 'n 3x kwadraat en met 'n min 1. So my finale antwoord sou wees min maal 'n plus maal altyd eers jou tekens is negatief, en omdat ons maal, tel ons ons eksponente op van magte wat eenders is. So daar staan eintlik ook 'n 1 maal my getalle 1 maal 3 is min 3x tot die derde mag. Dan as ek ook min 1x maal met min 1, weer eens maal ek my tekens, 'n min maal 'n min is 'n plus, en 1x maal 1 is 1. En dit is dan nou my finale antwoord, want hierdie twee terme, net soos hierdie twee terme hierbo, kan niks verder op of afgetrek word van mekaar nie, want hulle is nie gelyksoortig nie. Reg. Nou kom ons kyk wat gebeur in graad 9. Nou moet ek die produk bepaal van twee binome. En wat jy nou eers moet raak sien hierso, is dat 2x min y kan nie van mekaar afgetrek word nie. 3x plus y kan nie by mekaar bygetel word nie. Want in hierdie term, ag in hierdie hakkie en in hierdie hakkie het ek twee verskillende ongelyksoortige terme, reg? So ek kan nie sê 2x min y nie. Reg, maar ek moet nog steeds vermenigvuldig en dis nou wat ek sê bepaal die produk, so maal twee terme met twee terme. Nou ek praat van die papegaai metode, daar's verskriklik baie ander maniere om dit te onthou. In Engels gebruik hulle die FOIL metode. En daar's ook 'n Afrikaanse afkorting daarvoor. Maar ek praat sommer altyd van die papegaai metode, want jy gaan sien as ek klaar vermenigvuldig is, dan gaan my prentjie lyk amper soos 'n papegaai se snavel, se bek. Reg, so wat ek doen is ek weet elke term in hierdie hakkie moet gemaal word met elke term in die tweede hakkie. So ek het 2x wat gemaal moet word met 3x. En ek begin dan daar. 2 maal 3 gee vir my 6, x maal x is x kwadraat. Nou moet 2x ook vermenigvuldig word met y. So ek maal my tekens. Positief 2 maal positief gee vir my 'n positiewe teken. 2x maal y gee vir my 2xy. Reg, nou het ek 2x gemaal met beide terme in die tweede hakkie. Verder gaan ek nou gaan en min y. Onthou, hierdie teken gaan saam met hierdie waarde. Sy teken en sy waarde, min y, word gemaal met 3x en ek kry min 3xy. Verder moet ek vir min x maal met positief, ag ekskuus, vir min y maal met positief y. So ek maal eers weer my tekens, 'n min maal 'n plus. Twee verskillende tekens gee vir my 'n negatiewe teken en y maal y gee vir my y kwadraat. Nou as jy mooi kyk, hierdie prentjie wat so lyk, lyk vir my amper soos 'n papegaai se bek. As ons nou gaan in die volgende een probeer om hom vir jou mooier te teken. So as jy hierdie prentjie voltooi het, eerste een maal eerste een, eerste een maal buitenste een, binneste een maal eerste een, binneste een maal buitenste een, dan het jy klaar gemaal. So as jy kyk van regs na links, dan lyk dit amper soos 'n papegaai se snavel. Reg, en nou het ek klaar vermenigvuldig, maar ons moet altyd seker maak ons antwoord is in sy eenvoudigste vorm. So ek het 6x kwadraat plus 2xy min 3xy min y kwadraat. En hier weet ons het twee gelyksoortige terme wat nog verder van mekaar af opgetel en afgetrek kan word. Ek het 2xy'e, ek trek 3xy'e af, so ek land by negatief 1xy min y kwadraat. Reg, kom ons kyk na nog 'n voorbeeld. Weereens gaan ek kyk na die papegaai metode, want ek het twee terme in my eerste hakkie, ek het twee terme in my tweede hakkie en ek kan nie hierdie terme optel of aftrek nie, hulle is ongelyksoortig. Ek kan niks hier optel of aftrek nie, hulle is ongelyksoortig. Reg, so ek begin maal met my papegaai metode. 6p word gemaal met 1. Enigiets gemaal met 1 behou sy waarde. 6p word gemaal met 2p. En onthou, daar's 'n positiewe 6 wat gemaal word met 'n positiewe 2, so ek kry positief 12p kwadraat. Reg. Min 2 word gemaal met 1, wat min 2 bly, en min 2 word gemaal met positief 2p. Maal my tekens, 'n min maal 'n plus is 'n min. 2 maal 2 is 4 en ek maal ook met p. Nou kyk ek of my antwoord in sy eenvoudigste vorm is. Dit is nie, want daar is twee gelyksoortige terme om nog van mekaar af op te tel of af te trek. Reg, so ek skryf neer, my 12p kwadraat word oorgedra na my antwoord toe. Daar kan niks met hom gebeur nie en hy is positief, so hy bly positief. Ek het 6p's, ek trek 4p's af, so ek bly oor met positief 2p's en min 2 word ook afgedra na my antwoord toe, want daar's geen verdere getalle om by hom op te tel of af te trek nie. Reg. In hierdie vraag gaan ons kyk na weer eens twee binome wat met mekaar gemaal word, maar in hierdie geval moet min 2 ook met die twee binome gemaal word. Reg, nou ek verduidelik dit altyd sommer eers met getalle. As ek het 2 maal 1 maal 4, drie elemente word met mekaar gemaal. Nou ons weet hierdie antwoord is 8. Reg, ek kan besluit om eers 2 en 1 met mekaar te maal en 2 te kry en dit dan te maal met 4 en ek kry dieselfde antwoord van 8. Of ek kon besluit om eers 1 en 4 met mekaar te maal en dan 1 maal 4 is 4, so 4 bly 4 en ek kry steeds die antwoord van 8. So met ander woorde, jy kan besluit watter twee elemente in my maalsom wil ek eers met mekaar maal en dan die ander element word gemaal met die antwoord van my twee terme. So dis presies wat ek hier gaan doen. Ek gaan kies om hierdie twee hakkies eers met mekaar te maal en dan gaan ek kies om min 2 te maal met wat ook al die antwoord is. Nou is dit baie belangrik om te weet dat min 2 gemaal moet word met elke term van hierdie produk. Reg, so Kom ons begin in die papegaaibek. A tot die derde mag maal A tot die derde mag gee vir my A tot die mag 6. In 'n maalsom tel ek my eksponente op. A tot die derde mag maal positief 3b gee vir my positief 3a tot die derde mag b. Reg, min 2b maal a tot die derde mag, 'n min maal 'n plus is negatief 2a tot die derde mag b, en min b maal positief 3b, 'n min maal 'n plus is 'n min, 2 maal 3 is 6, en ek kry ook 'n b kwadraat, want ek tel hierdie eksponente op as ek maal. So hierdie is die antwoord van my twee binome wat met mekaar gemaal word. Dit is nou basies daardie 4. Ek het nou gekies om eers 1 en 4 met mekaar te maal, ek het 4 gekry. Nou moet 2 nog gemaal word met die antwoord van die produk van die twee binome. So min 2 moet nou gemaal word met elke term in die binnekant. Maar ons weet dat ek eers kan vereenvoudig as jy sou wou, want daar is gelyksoortige terme. So ek het a tot die mag 6, ek het positief 3a tot die derde mag b, ek trek af 2a tot die derde mag b en daarom bly ek oor met 1 a tot die derde mag b, en daar's niks om by die b kwadraat term te tel nie. So min 2 word nou eenvoudig ingemaal met al drie terme in die binnekant. Soos jy in graad 8 gedoen het, min 2 maal my eerste term gee my min 2a tot die mag 6. Min 2 maal my tweede term, 'n min maal 'n plus is 'n negatief 2a tot die derde mag b. En die laaste term se teken verander, want 'n min maal 'n min gee vir my positief 12b kwadraat.